Hallo kykers by die huis, ek is vandag weer op die Vaalrivier bo Vaaldam. Op dieselfde plek waar ek my vakansiehengel deel 3 geskiet het. Gaan kyk daai video, ek sit die link in die description. Op daai trip kon ek net babers gevang het. Die rivier is baie op en af. Dit is nou so bietjie meer as 'n week later. Die rivier het bietjie gesak en ek is terug. En die keer wil ek regtig probeer om 'n groot bek geelvis te vang. So vandag vang ek net van die kant af. Die rivier, alhoewel hy gesak het, is nog baie bruin en vuil. So ek gaan met aas hengel en ek gaan 'n verskeidenheid aas probeer. Ek het muddy fillets, ek het live bait, en ek het plat annas, ek het aardwurms was dinge regtig begin sukkel. Ek het ongelukkig nie krappe nie. Maar ja, dit is waarmee ek het om te werk. Ek gaan klomp verskillende aase probeer. Kom ons kyk, hopelik kry ek die keer 'n groot bek geelvis gevang. Ek seker daar gaan babers op die spyskaart wees. Hopelik kan ons een of twee mooi babers vang, maar ek wil regtig probeer om 'n groot bek geelvis te vang, aangesien ek die vorige trip nie een kon kry nie en net babers kon gevang het. OK, ons gaan 'n bietjie verskillende aase try vandag. Jou eerste hierso, stock standard muddy fillet. Ja. Proven, tested, baber en geelvis. Ja, maar ek hoop regtig vir largie vandag. Maar ja, dis ons eerste aasie wat ons gaan gooi. Sy, aan met die eerste een. Hy muddy fillet. Ja, snorre. Daar kan julle sien, fillet in die hoek van die mond. 'n Sirkelhoek. Ja, hy is so 5 kg. Nie 'n slegte begin nie. Okay, ek het ook 'n paar goed van die huis af gebring. Graskarpie, karpies, daar het my flou benuit. Twee goudvisse. En ja, hier het ek 'n karp gerig vir live bait. Ook is mooi proud. So gewoonlik kan jy hom agter deur die stert haak, maar hier is 'n stroom. En ek wil hom nie deur die bek haak nie, want versuip hy baie vinnig. So ek het twee hom vasgemaak met twee cable ties, soos wat hulle in die see sal doen. Hoek is mooi proud. Ja, eens kyk hoe gaan dit. O, daar gaan my ander stok. Hy het vir hom lekker plat getrek. 24 pond. Double X high abrasion. Ja, ek boelie hom maar bietjie. Sy. Hy. Ja, is weer 'n decent vis. 4-5 kilogram. Okay, volgende aas, plat annas, klomp plat annas hier ook uit my floubin. Gehak deur die agterbeen. Hy gaan net so in. Geelvis, baber, beide hou van 'n plattie. Ja, ons kyk wat maak die platties. Daai plat anna omtrent nou net ingegooi. En daar gaan hy. Nie lank gevat nie. Kom wees 'n largie man. Oh, boobie. Kyk, daar kan julle sien, gevang op die plattie. Sirkelhoek in die hoek van die mond. Hoe gaan hy? Straai nog een vang. Plattie weer. Piesangbaber. Kyk, ek het nou daai twee kleiner babers met plat annas gevang, groter vis op die fillet. Maar ja, ek kry nie kans om te sit hier, so gaan hierdie klein graskarpie plaas van 'n plat anna gaan ek hom haak. So hy is deur die kop, hy gaan nie 'n live bait wees nie. Hy is te klein, hy gaan nie lank lewe in elk geval nie, so raak hom deur die kop. Dat hy saam in die stroom so kan beweeg. Ons kyk of hy dalk nie vir my 'n groter vis of 'n largie kan oplewer nie, man. Ja, alarm het nie geskree nie. Dis daai klein graskarpie. Jo, hoe ver is die ding al? Stupid alarm. Jo, gelukkig het ek nou gekyk. So hy graskarpie wat ek gehak het. Yes, hy het nou afgehol, want die alarm het nie geskree nie. En die tou, snorre. Die mooier een. Nie 'n slegte vis nie. Asai man. Dis al 'n bietjie 'n beter vis. 12 kg baber. Dus ek wil net hierdie stok, die aas kom verander het. Toe ek opstaan, toe sien ek toe trek hy plat. Het my alarm nie geskree nie. Ja, gevang op daai klein graskarpie. 12 kg, eerste, dis die 5de baber vir die dag. Ja, en ek het redelik laat hier by water aangekom, eers hier 11 uur se kant. Is nou nog nie eens 1 uur nie. So nou hoop ons vir nog groter ene of 'n largie, man. Weer plat aan. Check, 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 check. Plat aan, papa, 5 minute in. Ja, wat? Baber trek maar oor 'n plat aan. Plattie slaan weer toe. Ja, jy sien baber is los hierdie platties hier uit. Ek gaan die ene nou maar weer ingooi. Ja, hierdie baber is right. Hy is seker 6, 7 kilogram. Ek gaan hom nou nie weeg nie. Ja. Het al 'n paar van die size gevang. Oh! Yes, man! Dis waarvoor ek gekom het. Yes! Die eerste stukkie goud. Dis waarvoor ek eintlik gekom het. Regtig hoop ek vang net 'n largie. Hierdie is net 'n bad een nie. So net onder die, hey, stop dit. Net so onder die 3 kilos, 2.7 kilogram. Eers kyk hoe mooi geel is hy op 'n muddy fillet. Ja, nou is ek baie happy. Nou soek ek nog net 'n groot rietbul, lekker groot baber. Maar ja, baie bly oor die mooi vis. Daar is hy. Pelletstok. Dis 'n heel skaflike snor. Heel skaflik. Asai! Ag, ek het een baber in die net. En hier gaan die volgende stok. Oh, hy het ek nie net nie. Hier is daai klein karpie wat ek live bait opgesit het, maar hy het later toe nou gevrek. So is nie meer live bait nie. Maar dit is daai karpie wat ek gehaak het. Oh, nou moet ek die ding geland kry. Gaan nou nie ondankbaar klink nie. Maar ja, is moeilik om vis hier te land. Ek voel ook nie na 'n slegte vis nie. Ja, kyk, is 'n besige sessie. Maar ja, spots wat ek gechange het, is hoe moeite werd, want hier kry ek weer vis. Baie stil geraak daar waar ek was. Hier is 'n mooi vis. Ah. Ek besluit nee. Daar is hy. Oh, is weer 'n mooi snor. Ah, yes! Ja! Ek is nou moeg. Daar het julle het. Twee babers, een 11.7, een 12.2. Ek het die 11.7 net geland. Ek was hier in die net, ek het hom geweeg. Toe hardloop die ander stok, toe is dit hierdie 12.2. So, ek is bietjie asem uit. Moet hier in die modder spartel om hulle geland te kry. My een gumboot sit nog in die modder vas. Ja, maar is lekker. Hierdie ene is op 'n muddy fillet. Die groter ene op daai klein karpie. So die ander 12 kilogram een wat ek gevang het, was ook op 'n klein graskarpie. So die klein vissies lewer definitief die groter vis. Plat annas, baie vis, maar nie so groot nie. Okay, volgende op die spyskaart, weer live bait karpie. Daai ander karpie het niks gelewer toe hy lewendig was nie, maar ek kan sien iets het hom bietjie gechoke. Hy was geskip en toe was hy later bietjie besig om te vrek, toe sit ek hom net heel aan en sny hom bietjie oop, maar hierdie ouetjie is weer lewendig. Bietjie groter vissie, so hy gaan nou live bait in. Die vissies lewer definitief die groter babers vandag. So kyk wat die ouetjie kan vang. Okay. Daai live bait karpie, hier is die resultaat. Ek het hom actually, hy het baie stil gelê. Daar haal ek hom uit. Karpie is nog mooi, spring lewendig. Toe gooi ek hom op 'n ander spot, dit was nie 5 minute nie. Toe gaan hy en die resultaat is 'n 8,5 kilogram baber. Babers loop vandag. Ja, nog 'n mooi vis. Ek dink dis nou nommer 11 of 12 vir die dag. Ja, en 'n paar mooies, lekker pret. Plat Anna. Pisang nommer 611. Listen properly. Okay, dit bring ons tot die einde van die episode. Ja, so op die einde nie 'n slegte dag nie. Ek het die hele klompie mooi babers gevang. 3 bo 10 kilogram en dan 'n hele paar tussen 5 en 8 kilogram. So ja, ek het gekom met verskillende aase. Die plat annas het definitief die meeste babers gevang. Oor die algemeen die kleiner babers. Die klein vissies het die meeste groot babers gevang. Die fillets het een baber bo 10 kilos gevang, is ook 'n groot bek geelvis en dan ook 'n paar kleiner babers. Maar ja, dit bring ons tot die einde van die episode. Tot volgende keer.